Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired and broken and scared, but I swear I'll never give up the fight. I see you broken and beat, head pulled down over your eyes. Every part of you wants to surrender, but darling, you were meant to survive. With every star, we are born again. Open your heart, spend this time in your head. With every star, vers 1 tot 8, die meeste van ons ken het baie goed. As David kom en hy sê, kyk op na die berge, dan vraag hy ook die vraag, hy sê, waarvan sal daar vir my hulp kom? Hy antwoord het ook self as hy sê, my hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie, en hy wat jou beskerm slaap nooit. Waarlik die beskerming van Israel slymer nie in en slaap nie. Die Heere beskerm jou, die Heere bewaar jou van alle gevaar. Dan beskryf hy nog die Heere, sy sê, bedag sal die son jou die steek nie, en s'nacht sal die maan jou die kwaad doen. Die Heere beskerm jou, die in gevaar, jou leven beskerm, waar jy moet al gaan van hulle.